So ek wil sê baie welkom aan almal wat tydens die lofprysing by ons aangesluit het. Ons is besig met 'n reeks boodskappe oor gebed en die reeks boodskappe soos met al ons ander boodskappe is op Dynamis se app beskikbaar wat jy gratis kan aflaai en dan kan jy dit volg as jy dit mis. En vir die reeks was hierdie ons agtergrond en is hierdie ons agtergrond prentjie. Dis geneem by Kingswald in die bo in die berg en die doel van hierdie prentjie is, jy met jouself kan probeer inleef en kan sê, stel jouself voor, jy en die Here sit by Kings Walden, elkeen so op 'n stoel en julle gesels net. En julle praat met mekaar oor wat in jou lewe aangaan en God praat met jou oor wat in sy lewe aangaan. En want dis wat gebed is. Gebed is om met God te sit en kuier en te praat. So vanoggend praat ons oor hoe om nooit jou koneksie met God te verloor nie. En ons almal het al gesukkel met 'n selfoon wat nie syne het nie. Almal van ons. Jy was al ergens op 'n wildsplaas. Ek weet vir die tieners is dit die ergste ding op aarde as hulle syne verloor. Ek dink ek het dit al hier gesê, daar's navorsing gedoen in Amerika dat hierdie speaker moet af anders raas weer galm my so bietjie. Daar's navorsing gedoen in Amerika met oor selfone en effek van selfone op tienerkultuur en twee goed het uitgekom. Die eerste een is dat tieners word duimdominant en almal van ons, jy word nie, werk nie meer met al jou hande, al jou vingers nie, maar net met jou duime. En die ander een is dat vir 'n tiener is die verlies van 'n selfoon erger as die verlies van 'n ouer. Ek hoop jy het daai in gehoor. Dis vir 'n tiener erger om sy foon te verloor as sy pa of ma, want dan is al hulle koneksie is daarmee heen. So ons almal het al gesukkel met 'n selfoon wat nie 'n syne het nie en dis net Amerika. Suid-Afrikaanse tieners is baie liewer vir hulle ouers. Julle hoef regtig, dis net Amerika. Kalmeer. Jou kind is lief vir jou. Hulle wil jou nie dood hê nie. Hulle soek nie jou foon by jou nie. Hulle wil nie net die foon erf nie. Hulle is fyn. Maar ons almal het al iemand gebel. En dan voel jy daai persoon se telefoon is maar net sowel 'n papiergewig. Jy kry hulle nooit in die hande nie. Jy los altyd 'n boodskap en hulle bel nooit terug nie. En dan sê jy vir jouself, hoekom het daai persoon 'n selfoon? En ons almal het al daai ervaring. In partykeer is dit jy. So as dit jy is, jy irriteer die res van ons, nê? Maar gelukkig werk dit nie so met God nie. Met God is daar nie iets soos 'n slegte sein nie. Daar's nie 'n tyd wat daar nie 'n koneksie is nie. Jy's nie buite die network range nie, nie met God nie. In God slaap nooit nie, en sy foon is nooit af nie. Hy word ook nie moeg nie. Ook nie moeg vir jou gekerm nie. Dis wat hom God maak. Hy's amazing. Paulus skryf oor hierdie voltydse koneksie met God, dan skryf hy hierdie woorde en dit vorm die basis van ons boodskap. Dit in 'n ander teks vanoggend is hierdie vers in Efesiërs 6 vers 18. Ek haal dit aan uit die boodskap. Ekskuus. Dit maak nie saak wat gebeur nie. Hoor daai sin en hoor hom mooi. Dit maak nie saak wat gebeur nie. Met ander woorde, of jy 'n krisis het, of jy sopas die grootste sonde gepleeg het van jou lewe, of wat ook al gebeur, of jy by 'n dokter se spreekkamer instap, of jy by 'n werksonderhoud instap, gee nie om wat in jou lewe gebeur nie. Julle moet altyd bid. Praat met God en vra hom wat jy wil weet. Die Heilige Gees sal jou daarmee help. Met ander woorde, die Heilige Gees sal jou antwoorde gee op jou vrae. Onthou dit en moenie jou onkant laat vang nie. Moenie vergeet om gedurig vir mede-Christene te bid nie. Ek gaan daai net so vinnig uitmekaar uittrek, want hierdie vers bevat ten minste 5 instruksies vir ons rondom gebed. Die eerste een is ons moet altyd bid en daar's nooit 'n slegte tyd om te bid nie. God is nooit te besig nie. Party mense sê vir my, Johan, ek kan nie bid nie. God is besig met 'n oorlog in Afrika en hy's besig met aardbewings die kant en daar's soveel goeters, daar's soveel krisisse. Myne is so klein. As jou kat dood is, maak dit God se hart seer. Dis vir hom net so erg soos 'n oorlog ergens in Afrika. God het jou lief. Hy ken jou hartseer, hy ken jou pyn. Hy wil hê jy moet met hom praat. Al voel jy goed vir hom insignificant. God sê daar's nooit 'n slegte tyd om te bid nie. Hy sê bid altyd. En dan sê hy vra wat jy wil.
Jy kan bid oor elke emosie, elke situasie, soos in die psalms, of gaan lees vir Job. Gaan lees vir Job, gaan lees hoe eerlijk is Job met die Here. Ek het in hierdie reeks meer as een keer gesê, in die psalms en in Job gooi die mense letterlik hulle vuiste na die Here toe, en hulle gooi al hulle emosies op die tafel, en hulle is kwaad vir die Here, en hulle is kwaad oor goed wat gebeur, en dan help die Here hulle om te verstaan. Die Here gee nie om hoe jy na hom toe kom nie, hy wil net hê julle moet gesels. En dan laat die Heilige Gees help. Ons het laas week daaroor gepraat en as jy meer wil hê inligting daaroor wil jy gaan kry laas week se boodskap op die app. Die Heilige Gees is betrokke en dien as 'n filter tussen my en God. Met ander woorde, ek kom bid met al my selfsugtige goeders en dan kom die Heilige Gees en dan filter hy dit so bietjie en dan gee hy dit vir die Here. En dan die Heilige Gees praat ook in my lewe. En hy praat met my terug wanneer ons bid en ek seker jy het dit al ervaar wanneer jy bid en jy vir 'n oomblik net stil bly, dan kom jy agter maar jy kry sulke gevoelings, sulke gevoelendhede hier binne jou. Soos ek moet hierdie persoon bel of ek moet daai persoon SMS. Mens kan nie bid volgens my sonder 'n notaboek nie. As ek bid is daar 'n stuk papier by, want as ek hierdie goeters ervaar, dan skryf ek dit neer. Of ek is besig om vir die Here met die Here oor 'n probleem te praat en dan kom iemand se naam op in my kop en dan sê ek dan besef ek maar die Here wil hê ek moet met daai persoon vir raad gaan vra. En so aan so en dan en dis hoe God dis hoe haar twee gesprek is. En as jy sukkel met daai twee gesprek, as jy sukkel om God te hoor, dan moet ek vir jou sê dit werk so. Dit werk soos 'n amplifier op 'n radio en vir die jong mense dis soos die volume control, nê? Dis soos daai knoppie wat jy druk. Nou hoe meer jy luister, hoe harder word God se stem. Hoe minder jy luister, hoe sagter word God se stem. So as God se stem vir jou 'n bietjie stil geraak het, dan moet jy dalk begin met, Here, ek is jammer, dat ek net al my goed vir u gooi, sonder om stil te bly, en u 'n kans te gee om met my te praat. Praat asseblief, Here, ek luister. En dan as jy weer jou Bybel oopmaak, luister actually. Want dis een van die maniere wat God praat. Die vierde ding wat hierdie teks sê is, moenie jou onkant laat vang nie. Die lewe vang baie van ons onkant. Daar's moeilikheid, daar's siekte, daar's hartseer. Daar's operasies, daar's werksonderhoude, daar's allerhande moeilike goed. Daar's kinders wat moet skool deurkom en matriek moet deurkom en studierigtings moet kies en 'n lewe vir hulself moet oopkap en troues wat gereël moet word en ouers wat gevra moet word, en dis die lewe het moeilike goed. Maar in plaas daarvan om te paniek, bid, praat met die Here, hy kan help. En asof jy altyd nie genoeg was nie, staan daar bid gedurig. Met ander woorde, reg deur die dag, oral, heeltyd. Dis wat die Here wil hê. So hoe kry jy dit reg? Daar's twee gewoontes wat jy moet aanleer. Die eerste gewoonte wat ek en jy moet aanleer om 'n voltydse koneksie met God te hê, is ek moet voltyds met God begin praat. Ek moet begin besef dat die woord amen beteken nie my gebed is klaar nie. Ek het al in hierdie reeks dit gesê, die woord amen beteken nie, Here, nou is ek klaar, nou los ek hier by my bedkassie, ek gaan nou opstaan, ek gaan nou deur my dag gaan, Here, thanks, the chat was nice, hier gaan ek nou nie. Amen beteken nie, die gebed is klaar nie. Amen beteken, laat dit so wees. Dit wat ek sopas gebid het, Here, asseblief laat dit so wees. Dit beteken nie ek slaag gepraat nie. Dis soos om vir jou vrou te sê, ek is 'n bietjie van 'n syspoor. In die Romeinse tyd en in die Joodse tyd is as jy met 'n koning wou praat, het hy sy staf opgetel. En as hy staf opgetel het, het jy gepraat en as hy sy staf neergesit het, het jy klaar gepraat. Ek het dit met my vrou probeer in 'n restaurant. As ek my hand optel, mag sy praat. As ek my hand neersit, dan mag sy nie praat nie. Ek het amper nie hand oor gehad nie. Ek weet nie of sy hier is nie. As sy hier is, sorry Shamai. Ek is net 'n grap, ek het dit regtig nie probeer nie. Ek is slim genoeg om dit nie eers te try nie. Maar God is nie so nie. God steek nie sy handjie uit en sê, hoor, excuse, hand, met groot respek, God het nie handjie nie, hy het 'n groot hand, hy hou sterre vas. God steek nie sy hand uit en sê wanneer jy kan praat en wanneer jy kan stil bly nie. God sê, praat die hele tyd. Ek's hier, so right. Ek wil luister. Ons moet God, voltyds met God praat, so dit moet word soos asemhaal. Jy doen dit sonder om te dink. Ek het dit al vir julle gesê. En party mense is absoluut verbaas daaroor. As ek parkering soek, kan vra ek daarvoor.
sê ek by binlandse sake moet gaan stop, my huwelik te gaan registreer, of wat ook al, dan sê ek, Here, ek soek parkering, hier voor binlandse sake, en hy ou wat ek moet gaan sien, hy mag hier op lunch wees, nie, asseblief, Here, hier sit nou, en dan stop ek voor binlandse sake, en dan stap ek in, dan sê hulle vir my, the marriage officer, he's there, sir, waiting for you. Amazing. Gebed. En die keer wat ek nie bid nie, kry ek die lang queues, en ek stop ver. En gebed moet ons begin leer, is soos een gesprek, dis soos ek wat nou met jou praat. Jy kan met God praat oor dit wat jy aan dink op daardie oomblik. En is alright, soos gistermiddag, gisteravond, hier by 6 uur, toe praat ek met die Here, toe sê ek, ach Here, asseblief, kan hierdie blauwe koeie net beter doen. Here, asseblief, genuine, dis 'n bespotting. En nou ja, die Here het seker vir die ref geluister, maar nie vir my nie. Maar, so, mens mag met die Here praat, en vir hom sê, en asof het nie genoeg is nie, is daar die tekst, die kortste tekst in die Bybel is een woord in Grieks, is, moet nie ophou bid nie. Ons vertaal het met die klomp, maar het is net een woord. 1 Thessalonicense 5 vers 17, moet nie ophou bid nie, bid sonder ophou. Dis wat die Here vir jou sê. En daarom, om het recht te kry, die tweede gewoonte wat ek en jy moet aanleer, is om dwars deur my dag, tyd af te staan aan gebed. En dit klink 'n bietjie weird, en ek weet, het gaan jou wêreld skuif, maar bear with me. Jy gaan achterkom, dis nie so moeilik nie. Vir duisende jare al doen die jode dit. Daar is tye van die dag, daar is 'n oggendgebed, een van die gebede binne die oggendgebed, dis so 'n gebedsboek wat jode kry vir al die mans. Vrouens mag nie regtig daai boek vashou nie, want hulle is nie belangrik genoeg nie, net in die joodse kultuur, jy is alright. In die jode se oggendgebed is daar 'n gebed wat ek bid elke keer wanneer ek by 'n kraamsaal verbystap. Die man, joodse mans bid elke oggend, thank you God for not making me a woman. Dis in hulle gebedsboeke, ek het hom nie geskryf nie, maar het vaste tye in die dag. Ons lees van Daniel, die man wat in die leeukou gegaan het en wat die Here gehelp het en die leeuse bekke toegemaak het, nie so lekker gewerk vir 'n poucher hierdie week nie. Het hy 3 keer 'n dag gebid. In die Romeinse stede, daar was nie oorlosies nie, almal het nie oorlosies gehad nie, so in die Romeinse stede is daar klokke gelei, 6 keer 'n dag, en as die klok lei, dan weet jy hoe laat is dit, en wanneer moet jy by die werk wees, en wanneer moet jy by die skool wees, en al die rest, as die klok gelei het, en dis seker hoekom skole vandag nog klokke het, maar in elk geval, so vir kinders het nie oorlosies het nie, so die Romeinse stede het hierdie goed, en die Christene toe begin om hierdie 6 klokke te gebruik as tye wat hulle bid, en elke keer as 'n klok lei, dan bid ek net eers. En David skryf in die psalms, in psalm 119, die langste psalm in die Bybel, en ek weet, die helft van julle, soos ek het om nog nooit in een sitting deurgelees nie, in vers 164 van psalm 119, staan daar dat David sê, hy het 7 keer 'n dag gebid. En toe gaan die katholieke kerk, en hulle sê, kos maak het erger, in plaas van 7 keer 'n dag, kos laat die priesters 8 keer 'n dag bid. En in het baie gecompliseerde systeem van gebed, en goed rituele en goeders wat gebid moet word, en dis die probleem, dis wat ons doen met godsdienst, ons maak dit so dood, so sonder God, met al hierdie rituele en gebruike en red type en gemors, so vanoggend wil die Here jou kom bevry, en hy wil vir jou leer hoe om heel dag te bid, sonder ophou, en die manier wat ons dit gaan doen is met die Onse Vader. Toe Jesus die Onse Vader gekry het, het die disippels nie vir hom gesê, Here, leer ons wat om te bid nie. Jesus het vir hulle gesê, hierdie is hoe jy moet bid. Met ander woorde, dis die metode vir gebed. So vanoggend gaan ek bietjie met jou praat, en daar is verskillende maniere om na die Onse Vader te kyk. En die punt van al hierdie maniere is dat die Onse Vader gee vir ons 'n patroon. Dit gee nie vir ons fisiese vaste woorde wat ons hoef te bid nie. Nou, ons gaan begin met hierdie manier van hoe om 'n daaglikse skedule aan mekaar te sit vir gebed. En nou aan die einde van die boodskap gaan ek jou challenge om dit te doen. So, die eerste een is, word wakker of staan op met dankbaarheid. Word wakker of staan op met dankbaarheid. Met ander woorde, dis waar die Onse Vader begin. Die Onse Vader begin met Onse Vader. As jy in die oggend opstaan, dan sê jy, môre pa, dan praat jy met jou hemelse pa, en jy sê, môre pa, en dan as jy getroud is, dan sê jy, môre my vrou, of môre my man. Dis hoe ons die dag begin. En as die oomblik, wanneer ek sê, môre pa, dan besef ek, maar ek het 'n nuwe dag gekry.
Ek is gezond, ek kan asemhaal. Die medici sê dat die gezondste menselijke emotie moontlik is dankbaarheid. Is om een leven te leven waar ik weet wat ik heet is genoeg. So maak een lijst van dingen. Ergens dier die loop van vandaag. Maak een lijst van goed wat jij voor kan dankbaar wees. En ik beloof vir jou dat die lijst gaan lang wees. Want jy het baie meer goed om voor dankbaar te wees as wat jy het om voor te kla. Maar maak die lijst. Sit om langs jou bed op jou bedkas. En as jy in die ochend opstaan, dan sê vir die Here, môre pa, dankie vir. En dan haal jy net so 5 van die lijst af. En dan begin jy jou dag met dankbaarheid. Want weet jy wat meeste van ons doen, en ek het dit laatste week gesê, denk ek, is meeste van ons, as jy opstaan in die ochend, dan tel jy jou foon op. En jy kyk jou boodskappe. En hoe begin jy dan jou dag? Met pressure. Dis wat ek moet doen, en dis wat ek moet doen, en hierdie persoon wacht vir my, en hierdie persoon wacht vir my, in plaas van om jou dag kalm en rustig te begin, en nie opgewerk jou yoghurt en muesli af te slik nie, en net te sê, ek is dankbaar. Ek is dankbaar vir 'n nuwe dag. 1 Korintiërs 4 vers 7, wat het jy wat God nie vir jou gegee het nie? Hoor hierdie mooi. Ons dink, ons het alles wat ons gedoen het, tot ons self betaal. Ek het niets vir jou. Wat het jy wat God nie vir jou gegee het nie? En as dit aan jou gegee is, hoe spog jy dan, asof jy op eie houtie presteer het? Hierdie tekst sê in Boere Afrikaans, sê vir die Here dankie, vir alles. Want sonder hom is jy niks. Die tweede ding van hoe kry ek God deel van my hele dag, is voor jy ontbyt eet, prys God, maak sy naam groot. Dis waar jy vir die Here sê, laat die naam geheilig word. In die psalms word daar meer as 80 keer gesê, God sy naam moet geprys word. En in die Bybel draai jou naam, jou karakter, my naam is Johan, en dit beteken, ek is 'n geskenk van God, my vrou sy naam is Shamain, dit beteken haar naam is hemels, en blydskap, en vreugde, en dis wat sy vir my verskaf. Sy maak my lewe 'n hemel op aarde, sy gee vir my vreugde, sy gee vir my blydskap. In die Bybel is jou naam, jou karakter, en dis dieselfde met God. Weet julle dat daar amper 100 titels of name vir God is in die Bybel, en as jy wil weet wat hulle is van hulle, is daar achter op die karousel in 'n blaadjie oor die name van God. Die eerste een is Abba, vir gebed, God is 'n liefdevolle vader, daar is een ander een, Yahweh of Jehovah Rapha, God wat genees. Dan is daar El Shaddai, die almachtige God, dan is daar Jehovah Jireh, die God wat voorsien. En as jy al 100 die name verstaan, dan verstaan jy hierdie vers. Almal wat u naam ken, vertrou op u. As jy God ken, as jou geneesheer en jy gaan in 'n hospitaal vir operasie, dan weet jy, jy kan aan God vashou om jou te genees. As jy sukkel met jou finansies en jy ken God as God wat voorsien, dan kan jy God vertrou vir die vandagse kos. As jy God ken as jou hemelse vader en nie as 'n aardse pa wat aardse paas wat droog maak en foute maak en God is die volmaakte vader, dan kan jy na hom toe gaan met jou sorge en jou hartseer. Almal wat u naam ken, vertrou op u. U laat mense wat u soek en van u afhanklik is, nooit in die steek nie. So ek staan op en ek sê vir die Here môre, en dan sê ek, voor ek my ontbyt eet, sê ek vir die Here, Here, is amazing. Net die feit dat ek ontbyt het, of iets het voor my wat ek kan eet, Here, jy is groot, jy is goed, jy is die God wat voorsien. Die derde ding, voor jy begin werk, onthou wat die meeste saak maak. Voor jy met die redreis begin, onthou wat maak saak. Dis waar jy sê, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op die aarde. Met ander woorde, voor ek my dagtaak begin, sê ek vir die Here, Here, ek wil myself en dit wat ek gaan doen, in hierdie besigheid, in hierdie plaas, of my dag op die skoolbanke, Here, wil ek in lyn kry met die wil. Here, laat dit wat ek doen vandag by die werk, laat ek, mag ek die wil laat geskied. Mag ek vir mense die koninkryk laat kom? Dis 'n totale ander manier van kyk na die werk wat jy doen. En dis snaaks dat party mense sê, maar hulle kan nie verstaan, hoe kan hulle werk God se lig laat skyn? Nou as jy elektriesien is, is dit redelik maklik. Jy sit die ligte aan en dan kan iemand Bybel lees. Nee, of e-mail stuur. Of nice boodskappe vir mekaar stuur op Facebook. As jy kos maak, so bietjie moeiliker as jy 'n boer is, maar op al die maniere, sonder om te eet, kan ons nie God dien nie. Alles wat jy doen, doen ons vir die Here.
En jy moet het doen op een manier wat God sy hart blij maak. So voor jy jou dag begin, voor jou werk begin, moet jy vir Here sê, Here, ek wil vandag focus op wat regtig saak maak. Onthou, God beloof die volgende, as ek maak die koningsheerskappy van God en dit wat voor hom reg is, jou eerste prioriteit, dan sal God vir jou al die ander dinge bijvoeg. Met andere woorden, in Matteus 6 vers 33 sê die Here, dat as ek my dag begin, voor ek begin werk, en ek sê, Here, U is my prioriteit, dan alles wat jy nodig het, sal God bysit. Alles wat jy nodig het, sal God bysit. So dis 'n goeie manier om jou werksdag te begin, of jou skooldag te begin, voor jy middagete eet. Deel dit wat jy nodig het met God. Hier wanneer jy begin honger raak, wanneer jy begin achterkom, jy het weer God nodig. Dis wanneer jy vir Here sê, Here, ek het U nodig. En dan sê, Here, gee my my daaglikse brood. En brood verwys na alles wat jy nodig het om te leef. En let wel, let baie mooi daarop. Die onse Vader sê nie, vra vir God vir jou maandelikse brood nie. Jy hoef nie net een keer 'n maand te bid nie. Ek het op 'n stadium 'n kollega gehad, baie jare terug. As ons wil bid vir kos, dan sê ek het klaar gebid, dan begin hy eet. En ek sê vir my, skies, hy sê, ek bid in die oggend, dan is ek klaar vir die dag. Sê, skies, hy sê, nee, dis hoe dit werk, ek bid in die oggend, dan bid ek vir al die maaltye wat ek gaan hê daai dag, ek het nie tyd om te mors nie. As ek wil eet, dan wil ek eet. Dink ek, joh, vir 'n dominee, die Here sê, bid die heel tyd, moet nie om net los by jou bedkassie nie. Ek het God nodig vir elke oomblik van my dag, ek soek om in my daaglikse brood, alles wat ek nodig het, dis waarna dit verwys. En jy bid ook vir ander, nie net vir jouself nie. In Johannes 14 vers 13 sê Jesus, wat jy ook al in sy naam vra, sal hy doen. So as jy jou gebede en jou gebedsversoeke voor die Here neersit, hy luister. Hy luister. En ek weet nou net hier, is al klomp van julle wat sê, maar ek het nou al hierdie 5 goed al gebid, net die afgelope maand, en die Here het dit nie gehoor nie. Laaste boodskap in die reeks, wat gebeur as die Here nee sê vir jou gebede? Hoekom gebeur dit? Dis die laaste boodskap in hierdie reeks. Die 5de ding wat ek doen in my dag, om God dwars deur my dag te vat, en my voltydse koneksie te hê, is in die namiddag vra ek God se vergifnis, want dan het jy dit nodig. Hier 4:00, 5:00 die middag, ek gaan nie vir jou vra om hande op te steek nie, ek gaan net my hand opsteek. Hier 4:00, 5:00 die middag, wie van julle het al iemand gevloek? Wie van julle het al julle humeur verloor? Wie van julle het al op iemand geskree? Wie van julle het al iets gedoen wat jy nie moes nie? Hier by 4:00, 5:00 die middag is my lys al lank. Want dan het ek al meer as een keer bestuur en meer as een keer my geduld verloor. Dan vra ek God se vergifnis. Dis waar jy sê, Here, vergewe ons, soos ons die wat teen ons sondig en die wat voor ons stadig ry, soos ons hulle ook vergewe, Here. Vat aanspreeklikheid vir jou foute. Dis een van die grootste siektes van ons tyd. Ons politici stel die beste voorbeeld daarvan, het was nooit hulle wat die tenderdokument geteken het nie. Ek sê gister vir iemand, ek dink die enigste plek waar niemand wil werk op hierdie stadium in Suid-Afrika nie, is 'n tenderkantoor. As jy nou in 'n tenderkantoor werk, is jou vingers is afgekap. Jy het moeilikheid. Maar ons moet aanspreeklikheid vat vir wie ons is, vir wat ons doen. Jy moet vergifnis vra, maar jy moet ook vergifnis gee. En hoekom doen ons dit? Want as jy nie vergifnis vra nie, draai jy al hierdie skuldgevoelens rond. En as jy nie vergifnis gee nie, draai jy wrokke in jou hart rond. En jy word kwaad vir mense en jy wil boer almal ry, want almal het iets teen jou. En almal, dis almal se skuld dat jy so moeilik is en op almal skree, want die wêreld is so stik in 'n plek. Vergewe 'n bietjie. Wie van julle het al die volgende gedoen? En ek gaan so pas bely dat die Here dit so pas vir my gesê, en ek het dit nog nie gedoen nie, so ek sal dit vanmiddag doen. Wie van julle het al gesê, Here, vergewe my vir al die goed wat ek oor Jacob Zuma gesê het? Vergewe my dat ek kwaad is vir wat hy aan my land gedoen het. Die Here sal met hom uitsort wat hy aangevang het. Het is nie vir my om hom te oordeel en hom te wens sy boude juk en sy vingers groei vishoeke nie. Dit is nie my plek nie. Ek en jy moet vergifnis vra en vergifnis gee, want God vergewe jou en hy verwag dat jy daai vergifnis uitdeel. Jou vergifnis moet goedkoop wees, want God het duur daarvoor betaal. Psalm 32 vers 5, maar ek het my oortredings bely, my sonde het ek nie weggesteek nie.
Ek het gesê, ek bely my opstand teen die Here en my oortredings het u vergewe. Punt, stop, klaar. Gee dit vir die Here, dis verby, dis vergewe. Al het jy wat gedoen. Al vergewe mense jou nie, God vergewe altyd. Sesde ding om God deur jou dag te vat en God deel te maak van elke deeltjie van jou dag, is voor jy huis toe gaan. Vra vir hulp met wyse besluite. Hoor hierdie een. Hierdie een gaan jou wêreld verander. Dis waar jy sê, lei my nie in versoeking nie, maar verlos my van die bose. Dis nou voor jy huis toe gaan, hè? En toe ek hierdie teks lees, toe dink ek net voor jy huis toe gaan, Here verlos my van die bose, gaan 'n klomp van julle dink dis jou vrou. Nee, dis of jou man. Dis nie jou vrou nie, dis nie jou man nie. Dis nie wat die teks wil sê nie. Het jy geweet 90% van 'n gesin se argumente gebeur in die uur voor aandete? 90% van die goed waaroor ons beklei binne ons huis gebeur die uur voor ons eet, aandete eet. Hoekom? Almal kom daaraan met hulle pakkies van die dag. Jy het jou pakkie van die dag en jy dra hom en jy sit hom op in ander mense se lewens neer. En al jou frustrasies wat jy opgebou het, haal jy uit op jou kinders en op jou vrou en op jou man. Maar as jy die vorige stap gedoen het en jy het vir die Here gesê, Here vergewe my sonde, Here ek het u nodig. As jy al daai stappe gedoen het, die oomblik wat jy deur die deur stap, is al daai goed klaar vir die Here gegee. Jy hoef nie jou pakkie op jou gesin neer te gooi nie. Voor ek die deur oopmaak by die huis, voor ek by die huis ingaan, moet ek vir die Here sê, Here lei my nie in versoeking nie. Daai versoeking om my pakkie nou af te gooi op my gesin, al my frustrasies op hulle uithaal, die hond te skop tussen hier in die voordeur. Here asseblief, mag ek nie in daai versoeking val nie. Here gee my hulp, gee my wysheid. Help my om die regte goed vir my gesin te sê sonder die emosie wat my dag opgebou het. Om nie eers te praat van die versoekings wat in die yskas en op die TV wag nie. Soos jy vir die Here sê, Here keer my teen die versoekings en verlos my van die bose, het dit ook iets te doen met jou gewig en dit wat jy met jou oë doen op jou TV. Dan gaan jou aand somme beter wees by die huis. En dan sluit die dag af voor jy in die bed klim met 'n waarheid wat jou opbou sodat jy jou spanning los en rustig kan slaap. Dis waar jy vir God sê, aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Met ander woorde, dis aan die einde van die dag sê ek, Here, ten spyte van vandag wat vandag gebeur het, u is God, u is in beheer. Aan u behoort die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Met ander woorde, God se span wen. Aan die einde van die dag, when all is said and done, wanneer God die boeke van die wêreld toemaak en sê die ewigheid begin in alle erns, dan wen God se span. So as dit vir jou voel in jou dag of jy 'n losing battle beklei teen siekte, teen armoede of teen depressie of teen wat ook al, God se span wen. God is by jou. Gee aan hom die eer, sê vir hom, Here, ek los my dag by u. Ek gaan nou slaap. Dankie dat u koninkryk kom. Sien jy wat gebeur? Wanneer jy hierdie blaadjie vat van vandag en jy sê vir jouself, ek wil probeer om God deur my dag te vat. En jy vat die blaadjie en jy staan môreoggend op en jy sê, Here, ek wil begin en ek wil vir u dankie sê. En dan voor jy ontbyt eet, dan doen jy die volgende ding. En voor jy by die werk kom, dan doen jy die volgende ding. En middagete by die werk of 'n skool klaarmaak in die helfte van die dag, dan doen jy die volgende ding. En net voor jy huis toe gaan, doen jy die volgende ding. En net voor jy by die huis instap, doen jy die volgende ding. En net voor jy in jou bed klim, doen jy die volgende ding. Wat gebeur? 'N voltydse koneksie met God. God is daar die heeltyd. Ek is bewus van hom. Hy stap saam met my deur my dag. Ek het hom nie by my bedkassie vergeet nie. Jy het hom nie sonoggend hier voor by die stoele vergeet nie. Jy het hom saamgevat deur jou week. God is deel van elke deeltjie van jou dag. Skielik maak jou lewe sin, skielik val goed in plek, want God is daar die heeltyd. So vanoggend is 'n manier. Dit is net 'n manier om vir jou te sê, die Onse Vader is nie net 'n patroon vir gebed nie. Die Onse Vader is 'n patroon vir die lewe. Dis 'n manier om te leef saam met God, as jy kies.
En op hierdie manier is jou connectie met God altijd daar. Maar die vraag is, gaan jy die moeite insit? Sien vir Vodacom en vir MTN en vir Cell C en vir Telkom Mobile en vir al hierdie mense om te sorg dat jy 'n connectie het op jou foon, moet hulle torings opsit en kabels lê en satellietskottels en mense moet op standby wees en baie moeite en baie tyd gaan daarin dat jy 'n amper voltydse connectie op jou foon het. Ek en jy, het is vir my shocking hoe min moeite ons insit in ons verhouding met die Here. Ek praat gister met 'n Comrades atleet, iemand wat hierdie jaar vir die hoeveelste keer die Comrades gaan doen, ek vraag vir hom, hoeveel ure per dag sit jy in? Hoeveel kilometers per week sit jy in? En ek wonder by myself of hy precies dieselfde doen met sy stilte tyd. Of hy God deur sy dag vat, of hy, wanneer hy op die pad is, wanneer sy voete die teer tref, of hy met die Here praat. Sien ons sukkel om die moeite in te sit en dan wonder ons, hoekom is God nie daar nie? Hoekom voel ek nie dat God daar is nie? Want jy het hom by jou bedkassie gelos. Inteendeel, meeste van ons, en ons moet eerlik wees daaroor, meeste van ons hou nie 7 dae week stilte tyd nie. So jy het nie eens God by jou bedkassie gelos nie, jy het hom in die kar vergeet Sondag na kerk, as jy jou Bybel onthou het om hom saam te vat kerk toe. Die voordele van 'n voltydse koneksie met God is onmeetbaar. Het is onmeetbaar, as jy hierdie goed kan regkry, as jy in hierdie gewoonte kan kom, om met God te praat as jy opstaan, voor ontbyt, voor jy by die werk begin, wanneer dit middagete is, voor jy huis toe gaan, voor jy by die huis instap, wanneer jy jou kop neersit, voor jy in die bed klim, as jy in daai ding inkom, om net vinnig, dit hoef nie ure te vat nie, dit hoef nie 'n 2 ure gebed elke keer te wees nie, net 'n paar sekondes, jou lewe gaan anders lyk, jy gaan jou gesin anders hanteer, jy gaan by die werk anders optree. Ek gee jou my woord. Soos daar nie 'n voltydse koneksie met God is nie, is dit nie God se skuld nie, dis joune. Punt. Dis die punchline van vandag se boodskap. As jy 'n voltydse koneksie soek met God, sit die moeite in. Hy's daar. Hy wag vir jou. Hy wil met jou praat. Hy sit op een van daai 2 stoele by Kings Walden, spreek woordelik, en hy sê vir jou, kom sit, kom ons gesels. Vraag is, soek jy 'n voltydse koneksie met God? Want meeste van ons, daar's dele in jou lewe wat jy nie wil God saamvat nie. Hy moet maar buite bly. As jy daar by Highgrove verby ry en jou bakkie ry van self in, dan moet God maar in die bakkie bly. Hier is nou groot mens sake. As jy besigheidskontrak gaan teken, of as jy jou boekhouer sien oor die ontvanger, dan is besigheid. Dan moet die Here nou nie heeltemal deel wees van hierdie saak. As die moeilikheid jou tref, moet jy nie wonder. God kan jou nie help in die dele wat jy hom nie toelaat. Kom ons vat God deur ons dag, dwars deur ons dag, en as jy iets het om weg te steek vir God, gaan hy ding jou byt. Ek garantie dit. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat U met ons eerlik is. Dankie dat U met ons oop en eerlik is. Here, ons leef in 'n wêreld met fakeboek. Waar ons vir mekaar heuning om die mond smeer en die beste prentjies van onsself vir die wêreld wys. Here, U ken die slegste prentjie van ons en U het ons nog steeds lief. Dankie daarvoor, Here. Here, ons wil bely dat ons U nie altyd saam met ons deur ons dag vat nie. Here, ons wil selfs bely dat ons nie altyd ons dag met U begin of afsluit nie. Here, dat daar partykeer 1 week of 2 weke of 3 weke verbygaan wat ons nie 1 keer gebid het of Bybel gelees het nie. Here, dis bad. U is ons Vader, U het ons lief. Here Jesus, U het vir my sonde gesterf, U is my beste vriend, Heilige Gees, Jy is altyd daar, Jy stap saam met my deur my dag en ek ignoreer jou flat, Here vergewe ons. Dankie vir vanoggend se boodskap, dankie dat U vir ons maniere wys, praktiese maniere om U in ons dag in te vat. Here, mag ons die moeite insit, ons hoef nie al die woordjies precies te onthou nie, dit gaan oor om U saam met ons deur die dag te vat. En U deel te maak van alles. Here, en met dit gesê wil ek bid vir Johan en Alet Sonnekus, wat
wat sit met 'n seun wat stoei met kanker. Here, ek wil sit met, ek wil vir u bid vir elke een in ons gemeente, die wat hierdie week ingaan met operasies. Ek wil vir u loof en prys vir Pieter en Skutte en sy vrou wat sy tweeling gebore is, maar Here, die dogtertjie is nou in die hospitaal met 'n virus, wil u daar ingryp en help, en Here, so wil ek deur elke situasie gaan wat mense face in ons gemeente, en ek wil vra, Here, wees met hulle in siekte en hartseer en in voorspoed. Here, ek wil hier kom bid vir oom Pieter, die oudste bedieningsvernoot in Dynamis wat regtig, regtig siek is, wat al diep in sy 90's is, en wat u ken met 'n passie, en u dien met 'n passie, wil u met hom wees, Here, en so bid ek vir elke een van ons, stap saam met ons deur ons dag, stap saam met ons deur ons week. Ek wil bid vir ons skole, Here, wat in die volgende 2 weke beheerliggame moet kies. Ek wil bid dat ouers sal opdaag vir daai verkiesing. Dit gaan oor hulle kinders se toekoms. Dat ouers sal staan vir beheerliggame en sal betrokke raak by hulle kinders se vorming. Ek wil bid, Here, vir ons land, vir sy leiers. Mag hulle u ken en eers die knie voor u buig. En dan sal hulle die regte besluite neem. Dan sal ons land mooi loop. Wees met ons elkeen, Here. Maak ons 'n seën eerder as 'n meelsteen. Dit vra ek in U naam alleen, Here. Amen.